Dieter hou picknick saam met Paul Adams en sy gesin. Ons gesels cricket, maar luister ook na stories. Hier is Solank 1. Wel, na 7 jaar moes jy hom seker al 'n paar Afrikaanse woorde geleer het. Jy maak my warm. Ja, ek ook. En het werk, ja. Het werk, tot het gebek. So goed, daar is nou... Moet nie vergeet van al die stories leesie en al die nappies verander.